Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Iemand wat ek goed ken, wil een lang naweek na 'n minerale bron toe gaan en baie laat begin hulle te skakel om te kyk of hulle nog plek kan kry, maar oral is dit vol. Een na die ander sê, jammer, u is baie laat, u is maande laat, ons is vol bespreek. Maar hierdie persoon vind toe uit wat een van die bestuurders se name is by een van die oorde en rukkie later bel hierdie persoon weer terug en sê, meneer so en so, het gesê, ek moet skakel en jylle sal vir my kan plek kry. Oneties gewees, dit is heeltemal verkeerd, maar jy sien die naam wat toe gebruik is, het toe die deur oopgemaak en hierdie persoon het 'n lang naweek gehad. My liewe vriend, ek ken 'n naam, wat kostbaar is ver bo enige naam. Daai naam maak slawe vry, daai naam maak deure oop, daai naam genees, daai naam red, daai naam tel uit die moddersluikheid op, die wonderskone naam van Jesus. Daar is nie 'n mooier naam nie, daar is nie 'n skoner naam nie, daar is nie 'n beter naam as die naam van Jesus nie, en ek kan nie genoeg die naam van Jesus oor my lippe laat rol nie. Jesus, Jesus, skone Jesus, wonder Jesus, my vriend, my Heer, my saligmaker, mooiste naam in 'n engelekring, Jesus, koning van alle konings, herlewingsgroete.